Kan ons nie mekaar hier straat en in die motiekar gedag sê? Nee, maar ons vra vir een van die twee en dan kom jy om 5 en 6 die 1 van die 2. Rap. Hou! Dit is die iemand se lach. Ja! Ja! Dit is bloody hoog hier so. Sopie waterkies, ek mis hier moet stap.